Julle, hier is nou die volgende gedeelte van ons stoigeometriese berekeninge en dis die konsentrasie van 'n oplossing. Ek dink ons het bietjie te doen gekry met van hierdie begrippe by gasse, maar kom ons kyk net gou weer. Konsentrasie van 'n oplossing. Die definisie uit jou kop uitken. Konsentrasie van 'n oplossing word aangedui as die hoeveelheid opgeloste stof per of in mol, die opgeloste stof is in mol per kubieke desimeter. En hier is dit nou baie belangrik dat jou volume moet in kubieke desimeter wees. So daar's ons formule dan nou, soos meeste van die gevalle uit ons definisie uit kan jy die formule gaan aflei. Konsentrasie is 'n klein lettertjie C en dit word gemeet in mol per kubieke desimeter en ons werk om uit met mol gedeel deur volume, hoofletter V en dis volume en dit moet in kubieke desimeter wees. Daar het ek vir jou weer die omskakeling gegee. Onthou by gasse het ons gewerk na kubieke meter toe, nou werk ons na kubieke desimeter toe. So as hulle vir jou in kubieke sentimeter gee, deel ons met 1000. As hulle dit in kubieke meter gee, maal ons met 1000 toe want ons werk na kubieke desimeter toe. Dan omdat ons mol in ons konsentrasie formule het, gaan hulle dit vir jou dit in massa gee. Onthou, ons kan altyd massa gaan omwerk na mol toe met ons mol begrip wat ons uitwerk met klein m is die massa in gram gedeel deur jou molêre massa, relatiewe atoommassa, relatiewe formule massa wat jy hom ook al in daai spesifieke geval wil noem. Goed. As jy daai twee vergelykingkies bymekaar sit, kan jy sommer een som doen plaas van om eers die mol te gaan uitwerk, dan kan jy die konsentrasie gaan uitwerk met klein m oor jou relatiewe atoommassa of formule massa of molêre massa gedeel deur of maal dan met jou volume en dan deel jy dit dan nou net jou massa daarmee. Dan drie definisies uit jou kop uit ken. Standaard oplossing is 'n oplossing waarvan die konsentrasie presies bekend is. Soos hulle vir jou sê, daai oplossing se konsentrasie is 0,2 mol per kubieke desimeter, dan is dit 'n standaard oplossing. As ons die konsentrasie weet, is dit 'n standaard oplossing. Dan verdunde oplossing is 'n oplossing wat min opgeloste stof het per kubieke desimeter oplossing. Gekonsentreerde oplossing is 'n oplossing wat baie opgeloste stof het, met ander woorde min water by het. Verdunde oplossing het baie water by. Ons eerste voorbeeldjie hierso van die berekeninge. Bereken die konsentrasie van 'n oplossing wat 0,2 mol koper 2 sulfaat bevat in 250 kubieke sentimeter water. Gaan maak vir jou 'n opsommingkie van dit wat hulle vir jou gee. Ons sê die mol van die opgeloste stof van die koper 2 sulfaat is 0,2 mol, so dis ons klein lettertjie N. Volume sê hulle is 250 kubieke sentimeter, somme dadelik daar in jou opsommingkie van jou gegevens, daai kubieke sentimeter mag nie dit wees nie, dit moet in kubieke desimeter wees, so ons deel met 1000 0,25 kubieke desimeter. Dan gewerk ons die konsentrasie uit, mol gedeel deur volume en ons kry 0,8 mol per kubieke desimeter, is daai oplossing se konsentrasie. Voorbeeld 2 maak dit nou klein bietjie moeiliker. Nou gee hulle vir ons die massa van die waterstofkloried, 0,365 gram waterstofkloried word in 500 kubieke sentimeter, weer verkeerde eenheid, water opgelos, bereken die konsentrasie van die oplossing. Maak vir jou 'n opsommingkie van dit wat hulle gee, die massa, daar is dit 0,365 gram, volume is 500 kubieke sentimeter, skakel dit dadelik om kubieke desimeter toe, deur dit te deel met 1000, die konsentrasie klein lettertjie C is dit wat hulle vir ons vra en dan groot M van HCl kan jy sommer gaan uitwerk daar. Die waterstof is 1 en kloorsine is 35,5, dit gee vir ons 36 gram per mol. Gaan vervang dit, hier het ek sommer die vergelykingkie of die formule gebruik wat ons alles in 1 doen. Konsentrasie is klein m oor groot m maal met die volume. Ons het klaar al die inligting en die konsentrasie is 0,02 mol per kubieke desimeter. Goed, voorbeeld 3. Nou vra hulle in plaas van om die konsentrasie uit te werk, gee hulle vir ons die konsentrasie, maar hulle vra vir jou die massa. Selfde prinsip, ons werk nou net 'n ander veranderlikheid, ons werk nou net klein m uit. So hulle vra vir ons die massa
van natriumhydroxied wat in water opgelost moet worden om een oplossing op te maken tot 250 kubieke centimeter. Daai oplossing met een concentratie van 0,4 mol per kubieke decimeter. Maak een opsommingkie van dit wat hulle vir ons gee. Hulle vra vir ons die massa. Hulle gee vir ons die volume 250 kubieke centimeter, skakel dadelijk om na kubieke decimeter toe. Hulle gee vir ons die concentratie 0,4 mol per kubieke decimeter. Skies, daar moet een minus inkom, so. En dan groot M, jou relatieve atoommassa, relatieve formule massa, molaire massa, wat ons hom ook al wil noem in hierdie geval, gaan werk om uit. Natrium sin is 23, suurstof 16 en waterstof 1. Nou kyk net gauw hier, so hier sit nou nog makkelijk, want hulle gee vir jou die formule. Maar hulle kan vir jou die naam gee, hulle kan sê natriumhydroksied en jy moet in staat wees om die formule recht te skryf. Want as jy hom nie recht skryf nie, gaan hierdie groot M jou relatieve atoommassa of formulemassa en jou relatieve formulemassa hier verkeerd wees. Goed, en dan gaan vervang ons nou net, hulle vra vir ons M, dis die veranderlike, dit wat ons moet uitwerk, gaan vervang jou concentratie, groot M, en dan onthou jou volume in kubieke decimeter, en ons kry 4 gram. Kyk net, hierdie voorbeeld kom maar die handboek uit, maar hulle het 'n berekeningsfout gemaakt, jou antwoord is 4 gram hierso. Die laaste voorbeeld, voorbeeld 4, raak nou bietjie moeiliker. Nou sê hulle vir jou, bereken die concentratie van elk van die ione in een oplossing wat 35,5 gram natriumsulfaat per 500 kubieke centimeter oplossing bevat. So nou vra hulle nie vir die concentratie van die hele oplossing nie, hulle vra elke ion. Want onthou nou, 'n ioniese vaste stof wat daai is, wat natriumsulfaat is, as hy in water oplos, breek hy op in sy ione. So hy breek op in natrium en hy breek op in sulfaat ione. Maar nou moet ons eerst die concentratie van die hele oplossing gaan uitwerk. So dis wat ek daar gedoen het. Soos altyd, maak 'n opsommingkie van jou gegevens wat hulle vir jou gee. Ons wil die concentratie van die hele oplossing uitwerk. Die volume is daai 500 kubieke centimeter, verander decimeter toe. Hulle gee vir ons die massa en daar het ek die relatieve formule massa gaan uitwerk. Weereens, hierso is nou belangrik, jy moet daai formule reg skryf. Natrium lê in groep 1, so hy is 1+. Sulfaat is 'n saamgestelde ion wat jy uit jou kop uit moet leer, wat jy in graad 10 geleer het, hy is 2-. So om daai plusse en minusse te balanseer, het ons 2 natrium atome nodig. En dis belangrik, anders te gaan jou relatieve formule massa verkeerd wees. So van die natrium, wat se relatieve atoommassa 23 op die periodieke tabel is, het ons 2 van. Swaalsin is 32, suurstofsin is 16 en ons het 4 van hulle, geef ons 142 gram per mol. Daar het ek dan nou die concentratie gaan uitwerk van die hele oplossing, van die natriumsulfaat oplossing met ons formule en ek kry 0,5 mol per kubieke decimeter. Maar nou kan sie daar stop nie. Hulle vra nou, wat is die concentratie van elkeen van daai ione? Want daar het ek vir jou geskryf, natriumsulfaat, en as jy dit nou nie regtig geweet het nie, is dit nie so groot krisis nie, want ons gaan later as ons sure en basisse doen, gaan ons hierdie oor en oor leer. Ek dink julle het dit ook in graad 10 gedoen, maar as jy nie dit kan onthou nie, nie groot krisis nie, ons gaan dit nog weer doen. So natriumsulfaat, as hy in water oplos, so ons sit water op die pijlkie, breek hy op in sy ione. So daai natriumsulfaat bestaan uit 2 natrium ione, en hoe weet ek is ione, want daar is plusse en minusse. Sodra daar plus en minus daar is, dan is dit 'n ion. So ons het 2 natrium ione, en ons het 1 spook 1 sulfaat ion. So nou, al wat dit beteken, uit ons vergelykingkie uit, dat as ons die concentratie natrium ione moet gaan uitwerk, maal ons dit met 2, maal ons daai 0,5 mol per kubieke decimeter met 2, en as ons die sulfaat ione wil gaan uitwerk, is dit daai spook 1 maal met daai 0,5. En dit het ek dan nou vir julle hier gaan doen. Ek het net weer die vergelykingkie neergeskryf, maar dan het ek op die ouend gaan sê, dis die concentratie van die natrium plus ione, is 2 maal daai concentratie,
So dis 1 mol per kubieke decimeter en dan het ek die concentratie van die sulfaatione is daai spook 1 mol met die oplossingse concentratie 0,5 mol per kubieke decimeter. Goed, nou het ek vir julle net 2 sommetjies daar gegee. Hulle is nie in jou handboek nie, so skryf hulle vir my neer en dan gaan doen julle dit en dan stuur ek môre vir julle die antwoorde. Die laaste voorbeeld, voorbeeld 4, raak nou bietjie moeiliker. Nou sê hulle vir jou, bereken die concentratie van elk van die ione in 'n oplossing wat 35,5 gram natriumsulfaat per 500 kubieke centimeter oplossing bevat. So nou vra hulle nie vir die concentratie van die hele oplossing nie, hulle vra elke ioon. Want onthou nou, 'n ioniese vaste stof wat daai is, wat natriumsulfaat is, as hy in water oplos, breek hy op in sy ione. So hy breek op in natrium en hy breek op in sulfaat ione. Maar nou moet ons eers die concentratie van die hele oplossing gaan uitwerk. So dis wat ek daar gedoen het. Soos altyd, maak 'n opsommingkie van jou gegevens wat hulle vir jou gee. Ons wil die concentratie van die hele oplossing uitwerk. Die volume is daai 500 kubieke centimeter, verander dit desimeter toe. Hulle gee vir ons die massa en daar het ek die relatiewe formule massa gaan uitwerk. Weereens, hierso is nou belangrik, jy moet daai formule regskryf. Natrium len groep 1, so hy is 1+. Sulfaat is 'n saamgestelde ioon wat jy uit jou kop uit moet leer, wat jy in graad 10 geleer het, hy is 2-. So om daai plusse en minusse te balanseer, het ons 2 natriumatome nodig. En dis belangrik, anders te gaan jou relatiewe formule massa verkeerd wees. So van die natrium, wat se relatiewe atoommassa 23 op die periodieke tabel is, het ons 2 van. Swaalsin is 32, suurstofsin is 4, is 16 en ons het 4 van hulle, geef ons 142 gram per mol. Daar het ek dan nou die concentratie gaan uitwerk van die hele oplossing, van die natriumsulfaat oplossing met ons formule en ek kry 0,5 mol per kubieke decimeter. Maar nou kan sy daar stop nie. Hulle vra nou, wat is die concentratie van elkeen van daai ione? Want daar het ek vir jou geskryf, natriumsulfaat, en as jy dit nou nie regtig geweet het nie, is dit nie so groot krisis nie, want ons gaan later as ons sure en basisse doen, gaan ons hierdie oor en oor leer. Ek dink julle het dit dalk in graad 10 gedoen, maar as jy nie dit kan onthou nie, nie groot krisis nie, ons gaan dit nog weer doen. So natriumsulfaat, as hy in water oplos, so ons sit water op die pyltjie, breek hy op in sy ione. So daai natriumsulfaat bestaan uit 2 natrium ione, en hoe weet ek is ione, want daar is plusse en minusse. Sodra daar plus en minus daar is, dan is dit 'n ioon. So ons het 2 natrium ione, en ons het 1 spook 1 sulfaat oplos, ioon. So nou, al wat dit beteken uit ons vergelykingkie uit, dat as ons die concentratie natrium ione moet gaan uitwerk, maal ons dit met 2, maal ons daai 0,5 mol per kubieke decimeter met 2, en as ons die sulfaat ione wil gaan uitwerk, is dit daai spook 1 maal met daai 0,5. En dit het ek dan nou vir julle hier gaan doen. Ek het net weer die vergelykingkie neergeskryf, maar dan het ek op die ouend gaan sê, dis die concentratie van die natrium plus ione, is 2 maal daai concentratie, so dis 1 mol per kubieke decimeter, en dan het ek die concentratie van die sulfaatione, is daai spook 1 maal met die oplossingse concentratie 0,5 mol per kubieke decimeter. Goed, nou het ek vir julle net 2 sommetjies daar gegee, hulle is nie in jou handboek nie, so skryf hulle vir my neer, en dan gaan doen julle dit, en dan stuur ek môre vir julle die antwoorde. Goed, dis nou die volgende gedeeltekie, ons is besig met stoigeometrie, en ons het gister het ons die concentratie somme gedoen. Hierdie is nou net 'n uitbreiding daarvan. Partykeer is dit nodig om 'n oplossing te verdun. Dan wil ons hom nie so geconcentreerd hê nie in gewone taal, onwetenskaplike taal, ons wil die oplossing nie so sterk hê nie. Dan voeg ons nog water by en dan noem ons daai oplossing 'n verdunde oplossing. Maar ons wil tog nog die presiese konsentrasie hê. En daarvoor het ons nou 'n formule om dan dit uit te werk as ons 'n oplossing verdun. Wat is daai verdunde oplossing se konsentrasie? Net bietjie teorie hierso. As ons 'n oplossing verdun, bly die hoeveelheid
opgeloste stof, die mol opgeloste stof, in die oorspronkelijke oplossing dieselfde as in die finale oplossing. Maar die oplosmiddel vermeerder, met andere woorde, dan word meer water bijgevoegd. Nou, die formule wat ons dan gebruik om een verdunde oplossing, sy concentratie te bereken, of als ons, tydkeer kan hulle om anders te omvraag, hulle geef jou die verdunde oplossing sy concentratie, en hulle vraag wat was die oorspronkelijke concentratie, so daar is die formule, C1 maal met V1 is gelijk aan C2 maal V2, op die klein letterkie C is ons concentratie, in mol per kubieke decimeter, volume gaan dan die aanvankelijke volume wees, van die oorspronkelijke formule, van die oorspronkelijke oplossing wat ons gebruik. Want ons vat van die oorspronkelijke oplossing een sekere volume, en dan voeg ons een sekere volume water bij, en dan krijg ons die nieuwe concentratie van die verdunde oplossing. Goed, kom eens kyk gou hierdie voorbeeldkie. Hulle sê oplossing A het een concentratie van 0,2 mol per kubieke decimeter. Hierdie oplossing word verdun deur 50 kubieke centimeter van ons oorspronkelijke oplossing te vat en dan in een ander volumetriese fles te sit en dan word daar die oplossing verdun deur 200 kubieke centimeter water by te voeg, bereken die verdunde oplossingse concentratie. Soos altyd, maak vir jou een opsommingkie van dit wat hulle gee. Lees mooi dat jy weet watter getal, watter waarde pas by watter symbool of veranderlike. So die oorspronkelike concentratie, die oorspronkelike oplossingse concentratie is 0,2 mol per kubieke decimeter. Ons vat van die oplossing 50 kubieke centimeter, so dis ons V1, en hy word dan verdun met 200 kubieke centimeter water, ons wil die nuwe konsentrasie. Kyk gou hier, dis baie belangrik, hier hoef jy nie jou volumes om te sit na kubieke decimeter toe nie, omdat ons is gelijk aan het, en dit oor en weer is, word het uitgekanseleer. So jou eenhede hier vir volume maak nie saak nie. Maar by gisterse concentratiesomme moet dit in kubieke decimeter wees. Goed, en dan gaan vervang jy net. C1, daar is 0,2, die volume daar van 50 kubieke centimeter, C2 is die verdunde oplossingse concentratie wat ons wil hee, en V2 is dan 200, en jy kry dan nou 0,02 mol per kubieke decimeter. Goed, dit is nie te moeilik nie, kyk gou weer mooi na die voorbeeld, en dan doen julle ook vir my dan nou oefening 16 in jou handboek, op bladsy 141. Volgende gedeeltekie van hierdie stoïgeometrie hoofstuk, persentasie samenstelling van verbindings, maklik, daar is die beskrywingkie van wat dit is, en dan het ek ook dan nou vir julle die stappe daar gaan gee, kyk na die stappe, maar as ons die voorbeeld saam doen, dan sal die stappe vir jou duidelik word. Kom ons kyk gou hierdie voorbeeldjie saam. Hulle sê bepaal die persentasie samenstelling van natrium waterstofkarbonaat. Nou die eerste stapie wat jy moet doen is om hierdie formule reg te skryf. Nou hier gee hulle nou vir jou die formule, dis graad 10 werk. Jy moet gaan leer dat waterstofkarbonaat, dis sy formule en sy valensie is 1 min. Natrium lê in groep 1, hy is 1+, so daai valensies, die 1+ en die 1- balanseer mekaar, so daai formule is reg geskryf. Dit gaan veral belangrik wees as hulle in die eksamen dit moeilik maak en hulle gee vir jou die naam, die woord uitgeskryf en jy moet self die formule skryf. Want dis die eerste stap en as jy dit verkeerd het, is alles verkeerd. Goed, die tweede stap is, dan gaan werk jy die relatieve formule massa uit, waar jy elke element sy relatieve atoommassa op die periodieke tabel vat, en jy plus dit. So natrium sin is 23, waterstof 1, koolstof 12, en dan suurstof is 16, maar ons het 3 van hulle, dis ook om het so belangrik is om jou formule reg te skryf, gee dan vir ons, jou relatieve formule massa is dan 84. Dan nou af waarmee ons hier werk, partykeer het hy eenheid is hy gram per mol, partykeer het hy nie een eenheid nie, partykeer is dit atoommassa eenhede, so kyk maar net daarna. Dan, daar het ek net elke element sy relatieve atoommassa neergeskryf, soos hy op die periodieke tabel verskyn. Nou gaan werk ons elke element sy persentasie samenstelling uit. En hoe ons dit doen is, jy vat sy relatieve atoommassa gedeel deur
die totale relatieve formule massa maal met 100. En dit gee dan vir ons 27,38 wat natriumsin is. As ons gaan kyk, nou kom ons spring na koolstof toe sinne, die persentasie koolstof wat in die verbinding bestaan, koolstof se relatieve, excuse my, atoommassa op die periodieke tabel is 12, gedeel deur jou totale relatieve formule massa maal met 100, was 14,29. Dan kom ons doen net gou suurstof sinne, want daar kom nou iets hierby. Die persentasie suurstof in die verbinding van ons, suurstof se relatieve atoommassa is 16, maar as ons gaan kyk in ons verbinding, is daar 3 suurstofatome. So jy moet die relatieve atoommassa daar met 3 gaan maal, uit ons totale relatieve formule massa maal met 100, die vir ons 57,14% van die verbinding is suurstof. Goed, en dan wil ek hê julle moet daai twee voorbeeldjies vir my of twee vragies self probeer. Kom ons kyk net gou na hierdie enetjie. Bepaal die persentasie kristalwater in daai koper sulfaat kristalle. Daai is die persentasie water, so jy gaan daai water vat. Daai punt beteken jy moet dit net plus. Daai water is binne in die kristalle vasgevang. So daai punt is 'n plus. Daai 5 beteken jy het 5 molekules water. So onthou op die ouend gaan jy dan nou die hoeveelheid watermolekules dan nou met 5 maal.